Goed, ons maak dan oefening 3, nummer 2. F van x gelijk aan daardie uitdrukking. Bepaal dan vir k as die res 4 is, as f van x deur x plus 3 gedeel word. So as die res nou 4 is, dan kan ons sê, maar ons kan die res bereken deur f van die waarde te bepaal waardeur ek deel. Ek deel met x plus 3, so as ek het 0 maak, dan krijg ik x is min 3, so ek moet vir f van min 3 bepaal. En dan moet ek sê, my res gaan 4 wees, so in die res plek skryf ek 4, en die min 3 vervang ek dan daarin. So ek krijg min 3 tot die macht 3, plus k maal met minus 3 kwadraat, plus 3 maal met minus 3, minus 5. Dan as ek hierdie gaan uitwerk, dan krijg ek met ander woorde, een minus 27, minus 9, minus 4, en dit geef ons minus 40, wat ek na die ander kant van, word het 44, en dan het ek hier so een 9k. Skies, ek het hierdie kant min 41 as ek dit by mekaar tel, en as ek dit oorvan, dan word het dan 45, nie 44 nie, en dis 9k, en dan deel ek net met 9 om vir k te kry, so k is dan gelijk aan 5. By nummer 2.2 vraag hulle dan vir ons, ons moet bereken wat sal k se waarde wees as x min 1 'n faktor van f van x is. Nou beteken het my res is nog steeds f van, maar nou is het 1, want x min 1 is nou waardeur ek gaan deel, so as ek x min 1 0 stel, krijg x is 1, en nou moet my res 0 wees, want het is een faktor, so het beteken het deel precies in, so daar is nie een res nie. So as ek 1 in vervang, dan krijg 1 tot die macht 3k maal 1 kwadraat, plus 3 maal 1 minus 5, As ek dit dan bereken, het ek 1 plus 3 is 4, minus 5 geef my minus 1 plus k, en die 1 vat ek dan aan die kant, en ek krijg k se waarde, is dan gelijk aan 1. By nummer 3, geel het dan van f van x, en dan g van x is 2x min 1, so as ek met g van x deel, dan gaan ek kry x is gelijk aan 1/2, is die waarde van x wat ek moet gebruik, so by 3.1 vraag hulle dan, ons moet die res bepaal, so die res sal wees f van 1/2, en dan ooral waar x stond, sit ek 1/2 in, so ek kry 1/2 tot die macht 3, dan 2 maal 1/2 kwadraat, minus 3 maal met 1/2, en dan plus die 3, So as ons dit bereken, dan kry ons daar minus 'n 8ste plus 2 maal met 'n kwart, minus 3 op 2, en dan plus daai 3, en dit is dan gelijk aan 15 op 8. Goed, en dan by 3.2, daar vraag hulle, as f van x gelijk is aan daardie uitdrukking, bepaal vir p, so dat dit 'n faktor van f van x sal wees, gee 'n faktor daarvan, so ons gaan weer werk met x gelijk aan 1/2, maar nou is my res, is dan weer f van 1/2, maar in hierdie geval is my res nou 0, so as ek in vervang, kry ek minus 1/2 tot die macht 3, plus 2 maal weer 1/2 kwadraat, minus 3 maal 1/2, en dan soek ons nou p se waarde, wil vir dit dan nou 0 sal wees, so hierdie geef my minus 'n 8ste, plus hier, so het ek 'n kwart maal 2, wat vir ons 1/2 gaan gee, minus 3 op 2, plus die p waarde, wat dan nou 0 is, so as ek daar by mekaar gaan tel, minus 'n 8ste, plus 1/2, minus 3 op 2, dan is my antwoord minus 9 op 8, En dit gaan ek na die ander kant oorvat, dan word het plus 9 op 8, so p gaan gelijk is aan 9 op 8. By nummer 5 gee hulle vir my f van x, en dan vraag hulle, ek moet k bepaal, as die res 60 is, wanneer ek deur x min 3 deel. So om die res te kry, gaan ek f van 3 bepaal, en my res moet dan nou 60 wees. So 2 maal 3 tot die macht 4, minus 3 tot die macht 3, minus 11 maal 3 kwadraat, plus k maal met 3, minus plus 12,
alles gaan vir my saam 60 gee, so ons het 2 maal 3 tot die mag 4, minus 27, minus 11 maal 9, en dan plus die 12, en dit geef my 48, plus die 3k, wat gelijk is aan 60, so as ek 48 aftrek, krijg 12 is 3k, en dan kan ek deel met 3 om vir k te kry, so k is gelijk aan 4. By 6 vra hulle dan, wat moet by 2x tot die mag 3 minus 5x kwadraat min 12x min 4 getal word, sodat dit precies deelbaar is door 2x plus 1. So ek wil graag een res hê wat gelijk sal wees aan 0. Om my res te kry, moet ek sê, ek gaan minus 1/2 van die x'e plek in vervang, so ons vervang min 1/2 daarin. So ons werk eers uit, wat is die res op hierdie stadium? Ons wil graag 0 hê as dit precies deelbaar is, maar ons wil nou eers weet, wat is die res op hierdie stadium? So ek vervang dan minus 1/2 in my x'e plek in, dan kry ek hier so 2 maal min 1/8, wat vir my minus 1/4 gee, hier kry ek min 5 maal 1/4, wat vir my min 5 op 4 gee, dan kry ons min 12 maal min 1/2, wat plus 6 is, en dan minus die 4, so as ek dit dan by mekaar gaan tel, minus 1/4, minus 5 op 4, plus 6 minus 4, dan kry ek 1/2. So my res is op hierdie stadium 1/2. En om dan nou op die einde te kry dat hy precies deelbaar sal wees deur 2x plus 1, daarom sal jy moet bytel, minus 1/2, om die res gelijk aan 0 te kry. En dan ons volgende vraag sê, ons moet A en B bepaal as x plus 1 en x min 2 albei faktore is van die uitdrukking. So as ek gaan kyk, dan wil ek met ander woorde die res hê wat gelijk moet wees aan 0. En my res kry ek deur x gelijk aan min 1 dan nou eers in te stel. So ons kry min 1 tot die mag 3 plus A maal met minus 1 kwadraat plus minus 1 en dan plus B en dit moet 0 gee. So hier het ek min 1 plus A minus 1 plus B, wat gelijk is aan 0. As ek dit by mekaar tel, het ek A plus B min 2, en die min 2 gaan ek aan die kant vat, en dan sit my eerste vergelijking. Dan doen ek dieselfde vir x gelijk aan 2, so ek gaan 2 in vervang, 2 tot die mag 3, plus A maal met 2 kwadraat plus 2 minus B, en dit is alles gelijk aan 0. So hier kry ek 8 plus 4A plus 2 minus B gelijk aan 0, en as ek dan gaan en ek tel, oor daar met 'n plus B wees, dit dan by mekaar tel het ek 4A plus B, wat gelijk is aan minus 10, en dit is dan my tweede vergelijking. En nou gaan ek die twee vergelijkings gelijktydig oplos, so ek gaan hulle so my aftrek van mekaar af, so nummer 1 minus nummer 2, dan kry ek A minus 4A is min 3A, B minus B is 0, en 2 minus minus 10 gaan vir my 12 gee, deel dan met min 3, so A is min 4, ek stel die min 4 dan terug, so dat ek vir B kan kry, so as ek ons om het daar instel, het ek 4 maal min 4 plus B is gelijk aan minus 10, dit gee dan min 16 plus B wat gelijk is aan min 10, as ek die min 16 aan die kant vat en tel dit by, dan kry ek my B waarde is gelijk aan 6. Goed, dan gaan ons ook oefening 4 merk op bladsy 137. Daar moet jy dan nou elke keer gefaktoriseer het met behulp van die faktor wat hulle gee. So as jy kyk na die eerste een, kan ek my faktor x plus 2 dan neerskryf en dan gaan ek my ander faktor neerskryf. So ek sê wat maal x geef my x tot die mag 3, dis x kwadraat. Vraag ek wat maal 2 is min 10, dit geef my minus 5. Gaan kyk ek na my kwadrate, ek soek 3x kwadraat, hier is reeds 2x kwadraat, so ek soek nog 1x kwadraat hier so, so dat ek dan nou 3x kwadraat kan kry. En dan faktoriseer ek nou net my x kwadraat plus x minus 5, maar dit kan nie verder faktoriseer nie, so dit bly dan net soos wat hy daar is. As jy synthetiese deling gebruik, gaan jy sê 1 plus 3 minus 3 minus 10,
Ek deel met min 2, ons skryf 'n 0 hieronder neer, tel op, want jy 1, 1 maal min 2 is min 2, as jy optel, kry jy 1, 1 maal min 2 is min 2, as jy optel, het jy minus 5, minus 5 maal min 2 geef jou plus 10, as jy daai by mekaar tel, is dit 0, so as jy dan gaan neerskryf, het jy ook jou x kwadraat plus x minus 5. By nummer 4 is jou factor x min 3, so jy gaan daar 'n x minus 3 skrywe. Dan gaan jy hier sê, ek moet maal met 2x kwadraat, so dat ek 2x tot die mag 3 kan kry, en minus 3 maal minus 3 geef my plus 9, en dan soek ek 'n min 7x kwadraat, hierdie is min 6x kwadraat, so kort nog minus 1x kwadraat om min 7x kwadraat te kry, so met ander woorde, 'n minus x daar. En nou kan ek daai tweede 3 term van my factoriseer, en ons gaan ons tabelmetode gebruik en sê 1 maal 2, 1 maal 3 en 3 maal 1. Jy moet aftrek om 1 te kry, so 2 minus 3 geef my 1, daarom het ek 'n x en 'n 1 in my hakkie, en 'n 2x en 'n 3 in my hakkies. Tekensverskil grootsteen moet 'n minus wees, as ek so maal is 'n 3x, so dis minus daar en is 'n plus by daai ene. Sintetiese deling dan, gaan jy 'n 2 hê, minus 7, en dan dat nie 'n x nie, omdat ek 'n x het nie, moet ek skryf plus 0, so ek moet 'n plek hou vir my x, plus 9, dan deel ek met 3, ek skryf my 0 neer, 2 plus 0 is 2, 2 maal 3 geef my 6, minus 1 as ek optel, min 3, tel op is weer min 3 maal 3 is min 9, en dit geef my 0, daarom 2x kwadraat minus x minus 3, precies wat ek daar gekry het, en dan factoriseer jy om net weer verder. By 1.6 gaan ek eers 'n minus gemeenskaplike faktor uithaal, dan bly daar x tot die mag 3 plus 3x kwadraat minus x minus 3 oor. Dan gaan ek my faktor neerskryf wat hulle vir my gegee het. Dan gaan kyk ek waarmee moet ek maal met 'n x kwadraat om x tot die mag 3 te kry, en vir 3 moet ek maal met minus 1 om min 3 te kry. As ek dan kyk na my x kwadraat, moet ek 3x kwadraat hê, en daar gee klaar 3x kwadraat, so ek gaan niks in die middel hê nie. En daarom faktoriseer ek dan nou net daai volgende enetjie van my met 'n x min 1 en 'n x plus 1. By 1.8, daarso gaan ek dan met ander woorde weer skryf, my faktore is 2x minus 3. Ek gaan kyk waarmee moet ek 2x maal om 4x tot die mag 3 te kry, dis 2x kwadraat. Waarmee moet ek min 3 maal om min 3 te kry, dis 'n plus 1. Ek kyk nou my x kwadraat is, sal jy sien hierso, x kwadraat is 0x kwadraat, want nou is nie 'n x kwadraat nie, so ek het min 6x kwadraat, maar ek wil 0 hê, so om by 0 uit te kom, moet ek sê plus nog 6x kwadraat, so om 6x kwadraat te kry beteken, daai moet 'n plus 3x wees, want dan het ek 6x kwadraat min 6x kwadraat is 0x kwadraat, nou faktoriseer ek weer daai ene, so as ek hom faktoriseer, maak ek my 2 hakkies, 2x maal met 1x en 1 maal 1 en al 2 is plus tekens. Dan by vraag 2 moes jy nou self 'n faktor gaan soek het elke keer vir jou som, so ons begin met die eerste 1, jy sit dan nou jou sakrekenaar daar op table mode, en dan lees jy jou grafiek in, so 2 x tot die mag 3, plus dan die x kwadraat, minus 13x, en dan plus 6, dan begin ons by min 6, en ons stop by plus 6, net omdat daai 6 daar aan die achterkant staan, en ek step dan met 1, en dan gaan kyk ek, waar is hierdie som van my dan nou 0, so as ek gaan kyk, en sien ek, daar is 'n 0 by x gelyk aan min 3, so min 3 is 'n oplossing, daarom sal x plus 3 'n faktor van my som wees, en ek kry my ander faktore, so 2x kwadraat, om dan nou 2x tot die mag 3 te kry, en dan om by 6 uit te kom, gaan ons sê plus 2, kyk nou jou x kwadraat, jy is ook 1x kwadraat, hierdie is 6x kwadraat, so ek moet dan nou nog 5 aftrek, so minus 5x kwadraat, en dan faktoriseer ek weer daai 3 term van my, so ek kry dan 2x maal met x,
en dan 2 maal met 1, een minus en een minus. By 2.3 lees ek weer my som in, so ek het 2x tot die mag 3, dan het ons daar 6x kwadraat min 2x en dan een minus 6. Ek start weer by min 6 en ek end by 6 en ek step met 1. En ek kry my tabel en dan kyk ek waar het ek f van x 0 en f van x is weer 0 by min 3. So x plus 3. So daarom kan ek sê dat f van min 3 is gelijk aan 0, dus is x plus 3 is een factor. En dan kan ek begin en ek kan sê, maar dan beteken daai 2x tot die mag 3 plus 6x kwadraat min 2x min 6 is gelijk aan x plus 3 en dan kry ek my ander faktore. So ek maal met 2x kwadraat weer om 2x tot die mag 3 te kry, min 6 te kry moet ek maal met min 2 en dan soek ek 6x kwadraat, maar daar is klaar 6x kwadraat, so ek moet by 0 bytel, so ons gaan nie iets in die middel heen nie. Hier haal ek dan een 2 gemeenskapelik uit in die tweede hakkie, dan blijf al x kwadraat minus 1 oor, en dan factoriseer ek om. Dis verskil van vierkante, so ek kry x min 1 en x plus 1. By 2.5 lees ons dan in 4x tot die mag 3 minus 7x kwadraat minus 7x en dan plus 10. Ek begin by min 10 en ek stop by 10 en ek step met 1 en ek kyk waar is my som 0. En ek kry dan 'n 0 as x gelyk is aan 1. So met ander woorde, x minus 1 is 'n faktor van my som. 4x kwadraat moet maal met x om 4x tot die mag 3 te kry. Min 1 moet maal met min 10 om 10 te kry. En dan soek ek min 7x kwadraat. Hier is min 4x kwadraat, so as ek daar maal moet ek min 3x kwadraat kry. Min 4 en min 3 gaan min 7 wees, so daarom min 3x daar in die middel. Kry die faktore is 1 maal 4 of 2 maal 2 en dan 10, 5 maal 2, 2 maal 5, 1 maal 10 of 10 maal 1. Ons moet aftrek om 3 te kry. So wat werk daar so om 3 te kry is dan 8 minus 5 wat vir my 3 gee. So my faktore is x min 1 en dan sit x en 2 en die ander hakkie 4x en 5. Kyk ons na ons tekens, verskil grootste produk minus, hierdie is 8x, so ek sê die minus in die eerste hakkie en die plus kom in die tweede hakkie. Dan by 2.7, daar is my getal baie groot, as jy gaan kyk, dan gaan jy met ander woorde jou x tot die mag 3 weer inlees, minus 7x kwadraat en dan plus 36, Moet nie nou begin by min 36 en stop by 36 nie, hy gaan nie werk nie, hy gaan vir jou sê insufficient memory, so ek vat een faktor van 36, so 6, en ek sê ek gaan begin by min 6 en ek stop by 6. Step nog steeds met 1 en ek kyk of ek een faktor kan kry, daar so is hy 0 by x gelijk aan min 2, so dit beteken x plus 2 is een van my faktore. Dan gaan ek moet maal met x kwadraat om x tot die mag 3 te kry en om van 2 na 36 te gaan moet ek maal met 18. In die middel wil ek min 7x kwadraat hê, so daar is 2x kwadraat, ek soek nog iets daarby en dan wil ek min 7x kwadraat hê. So om daar te kry moet ek min 9x kwadraat daarby tel en daarom sal ek daar een min 9x kwadraat moet hê, so ek moet daar min 9x in die middel skrywe. En nou faktoriseer ons net weer daai ene, so x maal x en dan 3 maal 6 wat vir my 18 gee, al twee tekens is 'n minus. Dan ons laaste een, as ek na hom gaan kyk, dan gaan ek inlees 4x tot die mag 3 minus 23x kwadraat plus 14x en dan plus 5 is gelijk aan en dan start ons by min 5 en ons stop by 5 en ons step met 1 en ek soek weer my 0 punt. En hy is dan 0 daar by x gelijk aan 1 weer, so as x 1 is, beteken dit is x minus 1 as 'n faktor.
Dit beteken ek moet hier mol met 4x kwadraat om 4x tot die macht 3 te kry, en min 1 moet mol met min 5 om plus 5 te kry. Ek soek min 23x kwadraat, so daar is min 4, om min 23 te kry, kort ek nog minus 19x, want min 4 en min 19x kwadraat geef my min 23x kwadraat. Kyk ons of ons daar faktore kan kry, so 1 mol 4 of 2 mol 2, en dan 1 mol 5 en 5 mol 1, aftrek van 19, dis 20 minus 1 wat vir my 19 gee, so my faktore is x min 1, en dan in my ander rakkie x en 'n 5, en die ander rakkie het 'n 4, x en 'n 1. En my tekens is verskillend, en die grootste product kry 'n minus, 20 is die meeste, so hy kry die minus, en die plus kom in die ander rakkie, en dis dan die faktorisering van my drie terme.